Hi baie welkom by 'n nogbespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 9. En les 9 se onderwerp is 'n stad genaamd Verwarring vir 20 tot 26 Mei. Ons gehete teksvers vir hierdie week van ons Openbaring 17 vers 14 en dit lees ons volg. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lamp sal hulle oorwin want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is geroepe en uitverkore en getrou openbaring 17 vers 14 ek lees weer hulle sal teen die lamp oorlog voer en die lamp sal hulle oorwin want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is geroepe en uitverkore en getrou openbaring 17 vers 14 Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, ons is weer eens baie dankbaar dat ons nog 'n les het wat ons saam kan bespreek en waar ons kom aan die einde van hierdie week. Les, van ons wil jou dankie sê, Here, vir al die seëninge wat ons elke dag ontvang het. Sal U ons ook asb. seën in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom en baie dankie dat jy al saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is by ons laaste les vir hierdie week. So ons is dan by Vrydag 26 Mei. Vraag vir verdere studie en vraag vir bespreking. Ons het vier vrae waarna ons kyk vandag. Die eerste vraag lees ons volg. Hoe hou moderne geestelike Babelon verband met die toring van Babel? En watter opsigte stem die twee oor een? Wel, as ons nou kyk wat gebeur het met die toring van Babel, was Die bevel van God dat hulle uh vrugbaar moet wees en die aarde moet vul, het hulle was hulle ongehoorsaam aan gewees. Hulle het dit verontagsaam. En hulle het gesê nee, in plaas daarvan kom ons bou hierdie toring. Anders dan gaan ons die hele wêreld in gaan en ons wil nie dit doen nie. En hulle het staatgemaak op hulle eie kragte en hulle het die wet van God, die woord van God verwerp en eerder gehoorsaam gewees aan die woord van die mens. En dis presies dieselfde wat Hierdie moderne geestelike Babelon op 'n eendag van dag op die mense gaan afdruk en reeds al begin doen dat mensgemaakte tradisies, mensgemaakte wette bo die wet van God beskou en gehoorsaam moet word. So in daardie opsigte stem hulle nogal baie ooreen. Maar gesaamst met my in die kommentaar gedeel onder en deel met my waar u dink hierdie twee ooreenstem. Die tweede vraag Jesus ken aan sy kerk 'n gesagstruktuur. Tog is dit gevaarlik om ons geestelike lewens in die hande van godsdienstige gesagsfigure te plaas. Hoe verzoen 'n mens die oënskynlike strydige begrippe kerklike gesag teenoor die individu se geloofslewe? Waar eindig kerklike gesag en begin die individu se selfstandige belewenis? Wel dit is 'n baie belangrike vraag, want daar is baie mense wat eerder gehoorsaam is aan die kerk se tradisie en die Bybel heeltemal een kant toe skuif en dit is waar ons met die antwoord gaan kom is die woord van God. As my kerk leer wat teen die woord van God is. As my kerk se tradisie in in stryd met wat die Bybel sê is dan moet ek die Bybel kies want die Bybel is die blou druk van die waarheid. Dit is die waarheid. Dit is die woord van God. Dit is vir ons gegee om alle leerings teen te toets. As ons eerder gaan luister na eh uh, gesagsfigure, geestelike leiers, as dit ons gaan luister na die Bybel, wat gaan hulle vir ons bied? Want op 'n einde van die dag gaan hulle hulle rug op ons dra en die meeste van hulle hierdie wat vra dat ons die woord van God met een kant toe skei van hulle tradisies moet volg, is in elk geval dit agter mense geld aan, agter status aan, die poste wat hulle bekleed en hulle gee nie regtig om vir 'n mens nie. Maar ons weet dat die een wat die woord van God ingegeet, God het sy seun gegee, so vergee hy om vir ons. Jesus wat die woord is, het sy lewe gegee. Hy't vlees geword. Hy't die prys vir ons elkeen betaal. Hy gee werklik om. So waar eindig kerklike gesag en begin die individu se selfstandige belewenis? Die kerkelike gesag eindig wanneer dit nie in lyn met die woord van God is nie. Maar solank dit in lyn met die woord van God is, kan 'n mens volg, kan 'n mens vertrou, kan 'n mens gehoorsaam wees. So daar's ons toets. Die woord van God is die standaard. Nie wat my predikant sê nie, nie wat my ouers glo of geleer het nie, maar die woord van God. Kom ons kyk na die volgende vraag. Vraag 3. Afgodery, een van antieke Babelon se vele sondes. Behels meer as net die neerbuig voorbeelde. Hoe kom 'n mens daadwerklik tot daardie besef? Selfs Protestante kan in die struik van afgodery beland. Hoe so? Nou, dit is nogal baie interessant. Dit is dit is soos wat hulle sê, dit behels meer as net die neerbuig voorbeelde. Ek gaan 'n voorbeeld gee van wat in die Protestante kerke gebeur vandag. Is Daar word nou lappies verkoop. Hierdie lappie het nou op hierdie profeet gelê en nou word daai lappie verkoop. Of daar's nou hierdie water wat 'n seën oor uitgespreek is deur die profeet, sogenaamd. En nou word daai water verkoop en daai water word beskou as heilig. As jy net die water oor jou sal gooi of hulle sê raak met jou hand aan die skerm. En waar is jou geloof nou? As dit nog wat hierdie ou sê en jy moet dan 'n skerm vat of hierdie botteltjie water is nou heilig, wat gebeur met die Here? Al daai dinge is ook af godsbeelde. En dit begin al hoe meer in die Christelike Protestante kerke inkom. En ehm um, dit gaan 'n baie groot rol speel al hoe meer ons nader aan die einde kom. Weer eens gesaaks met ons in die kommentaar gedeelte onder asseblief. Ons, ons vierde vraag. Watter ooreenkomste bespeer jy tussen die gedwonge aanbidding van Daniel 3 en die gevare waarteen die eindtyd gelowe gewaarsku word. Um gelowige, skius gewaarsku word. Ons word gewaarsku in die laaste dag teen dinge wat in die laaste dae gaan gebeur wat ons ook vind in Daniel 3. Maar as jy net Daniel 3 nie, dis maar jis die hele boek Daniel. Want Daniel 1 um Ons gaan oor die kinders van God wat in Babelon is. Ons is in ons lewen Babelon. En een van die eerste dinge wat vir hulle 'n baie groot gevaar is om te val, is om te eet soos Babelon. Ons leefstyl om te wees soos Babelon. Dit is beslis waar ons vandag sit. Dis een van die grootste dinge waarmee die kerk sukkel. As jy oor praat van die kerk, praat ek van die mense van die kerk. En dan Daniël 2 wat gaan oor die profesie van van die toekoms van die wêreld. En ons weet dat daai profesie verkeerd vertaal word vandag, juis deur hierdie einddag geestelike Babelon wat ehm um, ander geskrifte geskryf het sodat daai tydlyn van God verwar moet wees en die mense dit verkeerd moet verstaan sodat die vinger nie na die eh uh, geestelike Babelon wat die postum is moet wys nie. Daniel 3, is natuurlik Daniels se drie vriende en Nebukadnesar wat hierdie goue beeld maak. So daar's 'n regering wat 'n uh, godsdienstige wet instel wat te doen het met jou aanbidding tot God. Nou die regering kan betrokke raak met jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie. Hulle kan daai wette maak, maar die eerste vier gebooie kan hulle nie aanpeter nie. Want dit is slegs tussen jou en God. Die tweede gebod sê jy mag geen beelde aanbid nie en hier is vir hulle gesê hulle moet dit aanbid. En dieselfde word afgedruk op die mense vandag. Beelde wat aanbid word, die beeld van Maria, Saint Peter, Saint wie ook al. Ehm um, en en al hierdie beelde word vereer en verhoog. En in dieselfde sin ook met die met die vierde gebod wat alreeds sogenaamde blou wette het wat dit gaan kan ondersteun, toe nog net toegepas word. Is dit aanbidding tot God of aanbidding tot mensgemaakte beelde, mensgemaakte da, mensgemaakte wette. En so as jy deur die res van die boek Daniël gaan, uh um alles spreek van die tyd waarin ons vandag is. Ek gaan nou nie besonder hierdaan gaan nie, maar vra gerus vra daaroor hieronder, dan kan ons 'n bietjie onder in die uh kommentaar gedeelte bespreek. Uh die van u wat nou nog nie 'n lesboekie het nie, um u U kan die lessies kry op ons Facebookblad, dit is in die beskrywing van die video hieronder. U kan ook na ons webtuiste toe gaan, uh sabbatskoles.weebly.com. As u klik daarop vandag se les, gaan u na die uh webtuiste van die uni toe waar u die lessies in PDF kan aflaai. Gaan kry dit gerus, daarna so, kan u saam met ons gesels. Hierdie eerste gedeelte van die lesie op Vrydag is nogal interessant en hierdie laaste vraag word ook dan bespreek in hierdie eerste uh, gedeelte van Vrydag waar begin met die boodskap om openbaring 14 uh en dan praat dit eers so of van Daniël 3 vers. Ag Daniël hoofstuk 3 en dan gaan kyk gorrish daarna gaan uh, laai dit af. Gaan kyk op ons uh, Facebookblad, dan kan u ook die lesie daarso bekom. Ek wil net weer eens baie baie dankie sê vir Bobby Berry en vir oom uh, Franso Pretorius wat die batterye en die uh, uh, batterylayer uh, vir ons gegee dat ons kan aangaan en nou kan opnames neem en uitsendings doen ehm um, selfs wanneer ons in load shedding is. Ons sê baie dankie, baie dankie ook vir elke bydrae wat ons ontvang wat ons nader bring aan op die einde van die dag 'n uh, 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 solar panels, ek s'n my Engels, solar panels op te sit en dan uh, uh, so minder hoef sta te maak op krag om die batterye te laai. Baie baie dankie vir elkeen van julle se gebede en julle ondersteuning. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les en dankie Heer vir al die lesse wat ons hieruit kon leer, al die waarskuwings. Daar's so 'n oproep tot getrouheid. Here, help ons asseblief om getrou te wees aan U en nie aan hierdie mensgemaakte wette nie. Help ons, Here, asseblief om hierdie boodskap uit te dra en die mense te kan waarsku van al hierdie gevare. Here soos wat u roep kom uit haar uit. Here help ons om daai roeping uit te dra in hierdie wêreld sodat u kinders gered kan word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Vir vandag se les tot volgende keer. God se rykeseën.